My naam is Andriko Esbach, graad 2, Laerskool Tzaneen, Limpopo, en my onderwerp is: Beweeg is kinders se sleutel tot sukses. Staan op, sit stil, boeke oop, leer jou les. Stil sit, wie? Ek, van Gasie. Voorsitter, dames en here. Kinders is gemaak om te beweeg, beslis nie om stil te sit nie. Kinders wat beweeg, veral buite, is definitief gesonder, sterker en slimmer as die rusbankagtpils. Luister gerus met gespitste ore na my vandag, want daar is 3 baie goeie redes waarom die mure in ons broeke ons laat beweeg. Dit is nie gesond vir kinders om stil te sit nie. Ons moet genoeg beweeg en dan verkieslik buite. Mamma lees vir my dat tannie Wietske Boon, 'n spelterapeut van Centurion, in die artikel "Speel ons kinders nog genoeg buite?" in Vrouekeer op 19 September 2023 sê dat behalwe dat buitespeel lekker is, is dit ook goed vir ons immuunstelsel, wat beteken gesonder kinders. Dan eet en slaap ons ook sommer beter. Hoor tannie, kinders mag vuil word. In plaas van 'n appel dag lui dogter wag, sê ek eerder, kinders wat genoeg buite speel, laat die dokter wag. Tweedens, kinders wat genoeg beweeg, is dan ook sterker. Buitespeel is baie belangrik vir 'n kind se groei. As ons boom klim en minder op ons telefone speel, word ons grootspiere sterk. As ek 'n aardworm aan die hoek sit om 'n bier van 'n vis uit te trek, word my kleinspiere sterk. Ouma lees vir my in die Afrikaanse Onderwysnetwerk se webtuiste in die artikel "Handfunksie" op 3 Maart 2023 word tannie Lizet van Huisteen van die Praktika program sê dat eers as daardie spiere sterk genoeg is, kan ek mooi regop en stil sit in die klas en mooi skryf. My sussie sê ek sal nog baie moet wissel, want ek skryf soos 'n krap. Ek sal eerder nie met haar stry nie. Laaste is kinders wat veral genoeg beweeg slimmer. My graad 1 juffrou by Laerskool Tzaneen, juffrou Valerie van der Walt, en ook graadhoof, het laas jaar baie vir ons gesê: buitespeel is een van die beste maniere om te leer. Ek speel op my lekkerste wanneer ek en pappa vis vang. Langs die dam leer ek ook konsentrasie, geduld en aanhouer wen. My oupa sê, hy weet nie wat die geheim van geluk is nie, maar hy was nog nooit ongelukkig met 'n visstok in sy hand nie. Oupa slaan die spyker op die kop. Voorsitter, dames en here, sien julle nou, dat kinders wat genoeg beweeg, so waar as palme nel dra, gesonder, sterker en slimmer is. Staan op, sit stil, boeke oop, leer jou les. Ai Ponna, nie hier in die plaaskind nie. Ek gaan vis vang.